Goeiemôre liewe oosies. Welkom dan nou by vanoggend se les. Dit is Dinsdag die 2 Junie. Graad 9, kan julle glo dat helfte van die jaar al amper verstreke is en dus begin ons dan nou vanoggend met die eerste aanlyn les van fase 4. Vir vandag se les het ons egter die volgende goedjies beplan. Daar is net 2 goedjies waarop ons gaan fokus vandag. Eerstens gaan ons die taalleermerk wat ek reeds vir julle gegee het in die vorige aanlyn les op die 29ste Mei wat julle moes voltooi en dan gaan julle die gedig naamlik die vlermuis vir my oorskryf in julle skrifte by lees en kyk, maar ek sal ook die gedig aan juffrou Heren stuur sodat sy dit op die VLR groepe kan sit indien daar sommige van julle is wat miskien die gedig wil uitdruk en dan eerder in julle skrifte plak. Goed, ons gaan dan nou eerstens begin. Ek hoop jy het 'n potlood gereed, laat ons gou-gou kan nasien en dan sal ons laastens die gedig behandel. Goed, eerstens gaan ons die bywoordmerk. Onthou ek het vir julle gesê dat julle asseblief my die vraag onder die bywoord moet voltooi. Dit was slegs vraag 9 tot en met 17 en julle moes dit dan vir my ook korrek nommer. Goed, so die eerste vraagie, julle sal sien dat ek het reg vir julle sommer genommer het op die skyfies. Die eerste vraagie vra, die bywoord van graad beskryf ander beskrywende woorde of byvoeglike naamwoorde. En hulle sê, brei die volgende sinne uit met 'n bywoord van graad. Nou onthou ons het gesê met bywoord van graad dat het byvoeglike naamwoorde beskryf. En ek het dan nou vir julle 'n paar voorbeelde op die skyfie gesit wat julle dan kon gebruik. Nou by A was dit, ek het 'n interessante boek gelees. Nou, boek is die selfstandige naamwoord en interessant beskryf agter die woord boek. So dit is dan nou jou byvoeglike naamwoord. En ek wil graag, jy moes vir my aan 'n woord dink wat vir my interessant meer kon beskryf, die woord interessant. So jy kon enig van die volgende 3 gebruik. Ek het 'n ongelooflike interessante boek gelees, ek het 'n baie interessante boek gelees, of ek het 'n besonder interessante boek gelees. Goed, so enig van die 3 onderstreepte woorde kon jy gebruik. Dan by B het hulle gesê, het jy daardie groot hond gesien? En jy moes dan nou onthou, hond is weer selfstandige naamwoord, en groot is die byvoeglike naamwoord wat hond beskryf. Nou ek wou gehad het, jy moes weer 'n bywoord van groot gee, wat vir my die woord groot gaan beskryf. So jy kon dan nou egter sê, het jy daardie ijslike groot hond gesien? Goed, onthou graad 9 is, jy kan dalk miskien 'n ander voorbeeld of 'n ander woordjie nou gebruik het. Indien jy onseker is oor die woord, kan jy hom altyd omkring of 'n sterretjie daarby maak of 'n plakkertjie plak en dan wanneer ons dan mekaar weer sien tydens skooltyd of wanneer die skole weer heropen, kan ons net vlugtig gou-gou weer daardeur gaan en dan kan ek vir julle sê of julle antwoorde dan korrek is. Goed, die laaste voorbeeld was, my broertjie eet morsig, omdat jy moes morsig weer vir my meer beskryf. So jy kon sê, my broertjie eet baie morsig, of vieslik morsig, of geweldig morsig. So jy kon enige van die 3 gebruik. Vraag 10 sê, brei die volgende sinne uit met die bywoord van plek en jy mag slegs 1 woord gebruik het. Nou, onthou met bywoord van plek moet jy altyd die vraag waar kan vra. So, indien jy nie die vraagie waar kan vra en dan 'n antwoord uit die sin kry nie, is jou sin dan egter verkeerd. So, as jy die sin byvoorbeeld lees, die kinders speel, waar speel hulle? Jy kan nog nie daai vraag beantwoord nie, so ek wou gehad het, jy moes vir my daai woordjie gaan bysit, slegs 1 woord, wat vir my kon sê dat as ek die vraagie vra waar, ek my vraagie kon beantwoord. So jy kon dan nou sê, die kinders speel buite, of binne, anderkant, of hier. So indien ons sê, die kinders speel buite en ek vra dan my vraagie, waar speel die kinders? Dan kan ek 'n antwoord kry, hulle speel buite, of binne, anderkant, of hier. Goed, jy moes dieselfde by B doen. Ons het uiteindelik sonder enige probleme aangekom. Nou as jy jouself vra, waar het hulle sonder hierdie probleme aangekom? Kan jy nie eintlik daai vraagie al reeds beantwoord nie, so jy moet vir my 'n bywoord van plek gaan bysit het. Ons het uiteindelik sonder enige probleme hier aangekom of daar aangekom. So enig van die 2 onderstreepte woorde was korrek.
Dan vraag 11 sê, brei die volgende sin uit met een bijwoord van tijd. Onthou, wanneer ons bijwoord van tijd gebruik, moet ons altijd die vraagie, wanneer kan beantwoord? En hulle het hier gesê, slechts een woord per sin. So ons vertrek met vakantie. Wanneer vertrek hulle met vakantie? Ons kan dus nog nie die vraag beantwoord nie. So ons moes dan nou een bijwoord van tijd gaan bysit het, so dat ons die vraagie kan beantwoord. So ons vertrek môre met vakantie, of ons vertrek vandaag met vakantie. Indien ek dan die vraagie sou vra met die sin, ons vertrek môre met vakantie, en ek vra wanneer, dan is die antwoord môre. Goed, so jy kon enig van daardie twee woorde, onthou as jy enig iets anders het, en jy voel dit is korrek, dan mag jy dit regmerk, anders te omkring dit net, of maak 'n sterretjie en ons kan weer terugkom na daardie spesifieke vraag toe, wanneer die skool dan begin. Goed, by BM was dit om groen te leef is nie makkelijk nie. So wanneer is dit nie makkelijk nie? Ons kan nie die vraagie beantwoord nie. So jy moes 'n woordjie gaan bysit. Om groen te leef is nie vandag makkelijk nie. So indien ek nou vra, wanneer is dit nie makkelijk nie? Dit is nie vandag makkelijk nie. Goed. Dan vraag 12 sê, in die volgende drie sinnetjies is al altesaam 7 bywoorde. En skryf hulle dan vir ons neer. Nou, jy kon het of net al 7 vir my neergeskryf het, of jy kon het so gaan skryf het, waar jy fisies vir my die sinnetjie skryf, en dan die bywoorde. Nou, goed, die eerste sin was, ons is eintlik hier om te gesels. Die bywoorde daar was eintlik hier. So, albei eintlik en hier. Dan B, was ek leer vandag baie. Die twee bywoorde was vandag en baie. En dan, ons sit vandag hier buite by vriende, en dit was vandag hier buite, was die drie bywoorde. So as jy dit dan gaan tel, kom dit op 'n totaal van 7 bywoorde. Goed, vraag 13 het hulle gevra, verdeel jou werkboek of dan nou jou skrif in 'n tabel met 2 kolomme van ongeveer 6 reels elk. Skryf al die werkwoorde in paragraaf 2, dan in jou linkerkantste kolom, en skryf in die regterkantste kolom dan wat 'n soort werkwoord dit is. So jy moes toe nou vir my paragraaf 2 gaan lees het, rakende daai begripslees, die naam was nuwe vervoerplan vir die Kaap, jy moes dan daai gedeelte gaan lees en slegs paragraaf 2 vir my gaan lees, dan moes jy vir my al die werkwoorde noem en dan die soort werkwoord. Nou die eerste werkwoord in paragraaf 2 was die woordjie is, en dit is 'n koppelwerkwoord. Dan tweedens was dit die woordjie moet, daaine wat gegaan het saam met moet ry, en dit is 'n hulpwerkwoord van wyse. Dan was dit slegs die woordjie ry, en dit is 'n selfstandige werkwoord of 'n selfstandige werkwoord. Dan was dit die woordjie het, en dit die eerste het wat jy op die besit, was die selfstandige werkwoord. Dan was daar weer 'n het wat hulle genoem het gesê, en dit was dan die hulpwerkwoord van tyd, en dan was dit die woordjie gesê, en dit was weer 'n selfstandige werkwoord. Goed, so dit is hoe jy dit moes opverdeel, linkerkant die werkwoorde, en regs die soort werkwoord. Goed, vraag 14 sê, in paragraaf 1 is 'n voorbeeld van 'n deeltjie werkwoord, wat as gevolg van die sinskonstruksie as aparte woorde dan optree, en skryf die twee woorde neer. Nou die deeltjie werkwoord was insluit, en die sin, onthou hy toe nou opverdeel in twee woorde, sluit in as gevolg van die sinskonstruksie, en die sinnetjie was toe, dit sluit die volgende 4 munisipaliteite in. Dubbelpunt. So daai insluit is een woord, maar as gevolg van die sinskonstruksie was hy opgebreek as 2 aparte woorde, sluit en in. Goed, 15 sê, identifiseer watter van die volgende werkwoorde oorganklik en watter onoorganklik gebruik word. Nou, ek het net die oorganklik of onoorganklik hier vir jou bygesit, so A was onoorganklik, B was oorganklik, C onoorganklik, D onoorganklik en E oorganklik. Goed, dan vraag 17 sê,
Identificeer wat er van die volgende skynsgedrukte woorde, koppelwerkwoorde en wat er hulpwerkwoorde van vorm is. So jy moet na die skynsgedrukte woord gaan kyk. By die eerste eentjie was het die verkeer na die middestad word elke dag erger. Dit was die woord en dit is dan een koppelwerkwoord. By die tweede een was het daar word voorspel dat die paaie oor 5 jaar ook vol gaan wees. Dit was weer die woord en daar daai as 'n hulpwerkwoord. By C, bislone gaan uitgebrei word, hy dui weer as 'n hulpwerkwoord. En dan die pendelaars word moeg om so lang te wag vir hulle vervoer, en dit was dan nou agter 'n koppelwerkwoord. So jy moes of identifiseer koppelwerkwoord of hulpwerkwoord. Goed, dit was dan nou die bywoord. Julle moet slegs vraag 9 tot 17 voltooi het, en dan beweeg ons aan na kritiese taalbewusheid. En daarby die kritiese taalbewusheid moes jy eerstens vir my daai oranje blokkie onder aan bladsy 96 en aan die bokant van 97 vir my gaan opsom in jou eie woorde. Ons sal dan as die skole weer heropen, sal ons sommer dan saam as 'n klas gaga daardeur gaan, sodat ek kyk of julle dit korrek opgesom het dan nog steeds in julle eie woorde en nog steeds die korrekte betekenis van elkeen behou het. Goed, so eerstens moes jy dit opsom, sorg dat dit gedoen is, en tweedens moes jy dan vir my die vragies voltooi, na julle vir my daai leestuk gelees het, wat sê, ach, shame en liefde nie dieselfde nie, so julle moes vir my daai gedeelte gaan lees, en toe moes jy vraag 1 tot 10 op bladsy 98 en 99 beantwoord het. Nou goed, om het gaan na te sien, vraag 1 het gelees, lees sin 1, is dit letterlik of figuurlik bedoel en verduidelik jou antwoord? Nou sin 1 het gesê, dit is 'n woord wat my nog altyd bang gemaak het, serebraal gestremd. Nou vra hulle, is daai sin letterlik of figuurlik en jy moet jouself kan verduidelik. Nou dit is figuurlik. En die rede daarvoor is, van die spesifieke woorde kan een mens nie letterlik bang maak nie. Hulle bedoel bloot hierso, dat die konsep van serebraal gestremd hom dalk net ontstel. So hierdie woorde kan een mens nie letterlik bang maak nie, so het word vergeerlik bedoel. Hulle bedoel heel waarschijnlijk net, dat die term serebraal gestremd net ontstellend is. Goed. Dan 2, sê in paragraaf 3, sê die skrywer, jy het tot onlangs geen serebraal gestremde mens ontmoet nie. Wat impliseer hierdie twee woorde? Nou die twee woorde was tot onlangs. So jy het tot onlangs geen serebraal gestremde mens ontmoet nie. Wat beteken die woorde is dat hy dan nou wel onlangs sulke mens ontmoet het. So jy het tot onlangs nog nie sulke mens ontmoet nie. En daai tot onlangs beteken dat hy wel onlangs dan nou sulke mense ontmoet het. Onthou, met hierdie vraag, as jou antwoord ook effens anders as myne gestel is, is dit nog steeds korrek, solank jy net die regte betekenis behou het, of nog steeds net die regte antwoord op die vraag gegee het. Goed, vraag 3 sê, lees paragraaf 5. Serebraal gestremdes word deur die samelewing as vertraag gestereotipeer, en wat impliseer die woord? Nou goed, ouwens, ek het al baie male vir julle in die klas gesê, hier is echter nie kwesties waar ons enigszins spot nie, maar net om vinnig te kyk na die woord gestereotipeer, onthou, gestereotipeer is wanneer jy 'n beeld van 'n persoon of 'n groep mense het. So jy het ook een keer in jou lewe so 'n persoon tegekom, en nou het jy daai selfde beeld oor die ander mense wat jy sien, of oor 'n groep mense. Goed, so, wat hulle hierby bedoel, is, jy het ook al iewers in jou lewe, 'n serebraal gestremde persoon gesien, en jy neem nou aan, omdat daai persoon liggaamlik gestremd is, dat hy brein, dat sy brein ook gestremd is, sodat hy verstandelik gestremd is. En nou, elke keer wanneer jy 'n persoon sien wat liggaamlik gestremd is, neem jy dadelik net aan, dat hulle verstandelik ook gestremd is, so jy stereotipeer. Nou goed, 'n oulike voorbeeld wat ons kan gebruik is, vooral nou op die ouderdom en vlak waar jy nou is, is jy geneig om te sê, dat 'n sekere vriend of vriendin, dat alle mans of vrouens is, ewe dieselfde.
Nou, daar stereotypeer jy dus, want omdat die een persoon so is, voel jy dat allemaal so gaan wees, en het is nie noodwendig so nie. Elkeen is uniek op sy eie manier, en dit wat jy noodwendig as 'n beeld skep by iemand, is nie noodwendig wat het is nie. Goed, so dit is dan net 'n oulike voorbeeld, omdat jy gewoonlik sien, een persoon doen dit, neem jy aan, allemaal gaan dit doen. Goed, so dit is wat stereotypeer beteken, hulle sê dat hierdie cerebraal gestremde mense word deur die samelewing gestereotypeer as vertraag. En wat impliseer hierdie woord? Dit bedoel net dat die samelewing dink hulle is dom, of hulle dink nie dat hulle dieselfde emosies as ons gewone mense kan ervaar, of dieselfde reaksies kan wys nie. So die samelewing neem net outomaties aan dat, omdat hulle cerebraal gestremd is, hulle nie emosies het nie, hulle kan nie reageer soos ons nie, en hulle dink nie op dieselfde wyse as ons nie, en het is nie noodwendig die regte manier van dink nie. Hulle word dan nou bloot gestereotipeer, hulle is bloot net lichamelik gestremd, maar hulle is verstandelik normaal. Goed dan, 4 sê, waarom sou die skrywer vir Giselle Els as 'n engel van 'n vrou beskryf, en wat impliseer dit omtrent haar? Dit impliseer bloot net dat sy is soos 'n engel, hulle voel sy is onbaatsigtig, niks is sleg binne haar nie, en sy kan net goedheid uitstraal. So hulle voel daar's niks slegs, niks kwaad of lelik enigszins binne haar nie, sy is slegs 'n mens wat uit goedheid bestaan, en sy straal net altyd die beste uit. So dit is wanneer jy gewoonlik na iemand as 'n engel van 'n vrou verwys. Dan vraag 5, sy lees paragraaf 13, nou hulle sê by A, hierdie paragraaf sluit aan by paragraaf 1, waarom? Jy moes daar dan net skryf, hy bieg daar of hy noem echter dat hy jammer is dat hy nooit die woord cerebraal gestremd sy betekenis gaan naslaan het nie. So in paragraaf 13 sê hy basies dat hy jammer is dat hy nooit die woord cerebraal gestremd sy betekenis gaan naslaan het nie. Nou hulle sê hierdie gedeelte kan as 'n voorbeeld van konnotasie of denotasie gebruik word en verduidelik. Onthou, moenie die mekaar word nie, konnotasie en denotasie is nog steeds letterlik en figuurlik, hulle gebruik net nou die ander benaming om julle daar 'n bietjie die mekaar te maak. Nou onthou, denotasie is letterlik, so daar bedoel hy letterlik dat hy nooit 'n woordeboek opgetel het en fisies die betekenis opgelees het of gaan raadpleeg het nie. En figuurlik kan dit bedoel dat hy eintlik net wil sê dat hy nooit regtig moeite gedoen het om uit te vind waardeur daai mense te gaan of wat hulle omstandighede is nie. Goed, C sê wat impliseer die skrywer regtig met daardie woorde en skryf alles neer waaraan jy kan dink. So wat hy impliseer met daai woorde van jammer is in paragraaf 1 sê hy dat hy gehuiwer het en dit beteken egter dat hy dalk te bang was om te gaan kyk of hy nooit betrokke wou raak nie of hy was selfs te bang om betrokke te raak. Onthou het ek geskryf eie respons, so jy kon nog steeds jou eie antwoord gehad het, en enige iets solank dit pas by die vraag, en dit hou nog steeds die basiese betekenis, het ek vir jou gesê dat ek dit dan nie reg of verkeerd kan merk nie. Goed, so, dit was jou eie antwoord, jou eie opinie, en dit is dan nou reg. Goed. Dan by vraag 6 sê hulle die titel van die tekst word vanaf paragraaf 16 baie mooi verklaar. Nou die titel was, ach shame en liefde nie dieselfde nie. By A sê hulle, wat het die Alma school se kinders nie nodig nie? So wat het die kinders in hierdie Alma school nie nodig nie? Is as jy van paragraaf 16 af gaan lees, noem hulle daar dat hulle het nie nodig om bejammer te word nie. Mense moet hulle nie jammer kry nie. Goed, en wat het hulle wel nodig? En hulle kry dit ook by hierdie Alma school en dit is hulle het liefde nodig. Want onthou, liefde gee vriendelikheid, dit gee wysheid en dit wys dat jy nie jaloers is nie. 7 sê, in paragraaf 19 is 'n stelling wat 'n letterlike en 'n figuurlike betekenis het. Nou by A haal daai gedeelte aan, dit was egter daai cerebraal gestremde mense kyk ook rugby, ja. Onthou as hulle sê, haal dit aan, moet jy die aanhalingstekens gebruik. Dan by B sê hulle, wat is die figuurlike betekenis van hierdie bogenoemde stelling? Is net dat hulle doen dieselfde dinge as ek en jy, en hulle het nog steeds dieselfde behoeftes as ek en jy. Goed, so hulle is doodnormaal, precies soos ek en jy, buiten dat hulle dalk liggaamlik gestremd is, het hulle nog steeds dieselfde behoeftes, en hulle doen nog steeds dieselfde dinge of hou van dieselfde goed.
En dan sê hulle ook, hoe sluit paragraaf 20 tot 22 aan by hierdie stelling? En hulle sê hier agter baie belangrik, dit word gemotiveer met voorbeelde. So jy kon die voorbeelde genoem het, en as jy die voorbeelde genoem het, kon jy vir jouself punte gee. So eerstens, hoe dit kon, hierdie stelling, hoe dit daarby kon aansluit is, hulle noem by paragraaf 20 tot 22 dat hulle ook lag, hulle word hartseer, hulle vind party dinge mooi, word soms kwaad of gefrustreerd, hulle raak ontsteld as pa of ma haaks is, hulle droom ook drome soos ek en jy, hulle wil veilig voel en hulle het nog baie onskuld in hulle. Goed. Vraag 8 sê lees paragraaf 12. A sê wat suggereer die verteller wanneer hy na die kinders as Zorbas verwys? Onthou, hy sê net daar dat hulle net so Zorba van die skrywer se kinderjare ook vertraag is en soos hy as 'n kind na sulke kinders verwys het. So, al wat hy daarby bedoel is dat hulle herinner hom aan die Zorba van sy kinderjare. En dan vra hulle wat emosie het hy beleef toe hy die Zorbas na hom voel kyk het. Is heel moontlik hartseer, skuldgevoel of skaamte, omdat jy kon jou eie antwoord gebruik. En die rede hoekom hy moontlik hierdie emosies kon wys, is omdat hy dalk daardie skuldgevoel het dat hy altyd na hulle verwys het as vertraag en ook saam met die ander mense van die samelewing hulle gestereotipeer het waar hulle eintlik doodnormaal is en ook uniek op hulle eie manier. So hy dalk hy skaamte gevoel. Vraag 9 sê, kan hierdie teks as 'n voorbeeld van oorredende taal gebruik word? Nou onthou, oorredende taal is wanneer jy die leser van die teks probeer ooreed of oortuig om na 'n spesifieke aksie oor te gaan. En dit is definitief 'n voorbeeld van oorredende taal. Dit is ja, want hy wil graag die lesers ooreed om met nuwe oë na hierdie gestremde mense te kyk en om hierdie Alma skool te ondersteun. So dit ooreed mense om na aksie oor te gaan en die aksie waarna hy wil hê ons moet oorgaan is om met nuwe oë na hierdie serebraal gestremde mense te kyk, maar ook die skool in 'n mate te ondersteun. En dan laastens vraag 10. Hierdie vertelling is deels 'n voorbeeld van emotiewe taalgebruik omdat die skrywer dit regkry om die leser mee te voer en sy emosies saam met hom te beleef. Watter gedeelte het tot julle gespreek en haal dit aan? Hierso het ek glad nie 'n antwoord nie. Ek het gesê jou eie aanhaling. Onthou, emotiewe taal is gevoelstaal, so dit is basies sekere woorde wat jy gebruik wat daarop ingestel is om die emosies by jou lesers of jou mense wakker te maak. Nou, hulle sê, watse gedeelte het tot julle gespreek, so watse gedeelte het dalk jou hart aangeraak, en jy kon jou eie aanhaling gee, en jou antwoord sal reg wees, dit was jou eie opinie. Ek het nie voorbeelde genoem nie, want daar was redelik 'n paar, maar as ek net na julle kan verwys, indien jy die laaste vers, indien jy die laaste reel 23 gebruik het, wat sê, ek wens ek het geweet waarom Zorba te kry, dit kon dalk die gedeelte gewees het wat jou hart geraak het. Indien jy dalk paragraaf 13 gebruik het waar hulle noem dat hy jammer is omdat hy nooit regtig gaan oplees het daaroor nie, dit kon jou hart geraak het of tot jou gespreek het, of indien jy enigiets uit paragraaf 20 tot 22 gebruik het waar hulle verwys na hom, hulle lag ook en hulle raak ook hartseer en hulle droom ook drome soos ek en jy, hulle wil ook veilig voel. Enige ietsie wat jou geraak het, kon jy daar aanhaal en dit was korrek. Onthou, haal dit aan, so gebruik aanhalingstekens. Goed, dit is dan nou al. Eerstens, laastens dan nou eintlik die gedig. Ons laaste, of ons vierde, ek dink het is ons vierde gedig hier nou hierdie kwartaal, of hierdie jaar, gaan ons dan nou die gedig Vleermuis doen. Dit is jou enigste huiswerk. Gaan kyk asseblief my by jou lees en kyk afdeling in jou skrif. Goed, julle weet, ek soek gewoonlik 'n dubbelbladsy, maar indien jy nie 'n dubbelbladsy het nie, mag jy dit op dan, kom ons sê net jou regterkantste bladsy is oop, mag jy daardie bladsy gebruik om die gedig oor te skryf, onthou net in die middel van jou bladsy en dan kan jy net die aantekeninge dan op die volgende bladsy maak. Indien jy nie so daarvan hou nie, mag jy dan omblaai na 'n dubbelbladsy toe en dan skryf jy die gedig op die linkerkantste bladsy in die middel en dan gaan jy dan regs potloodstrepe met 'n liniaal of penstrepe dan trek na die regterkantste bladsy om jou aantekeninge te maak. Goed, dit is nou bloot. Ek gaan nie kwaad wees as jy dit op julle manier doen nie, solank jy net gemaklik voel en dit vir jou maklik is om uit te leer vir die eksamens. Goed, dan jou datum en opskrif gaan wees die 4de Junie. Die rede daarvoor is, ek weet is vandag eers die 2de,
Maar skryf so lank die vierde, want dit is die dag. Dit is dan het donderdag wanneer ons eindelijk eerst die gedig gaan behandel, in die middel lees en kyk, en dan heel rechts skryf my activiteit 3. Goed, hier so is die gedig, die vleermuis deur Ys Kriege. Hier so is jou eerste 3 strofes. Onthou, gaan skryf het my precies oor waar al hoofletters is, waar die punte is, as al kommas is. En hier is jou laaste 3 strofes. Onthou, kyk hier na sekere gedeeltes, begin die versreels met klein letters, so kyk asseblief daarna, baie eindig nie met 'n punt nie. Goed, en dan sterkte vir die week, julle maak my regtig ontsettend trots, en geniet die res van julle week. Goed, dankie graad 9 is.